oor nie. Moenie opgee nie. Amen. Baie dae dan gaan dit nie so lekker nie. Amen. Maar hier staan 'n getuie vanaand van wat die Here gedoen het. Amen. Amen. 'n Getuie van wat die Here gedoen het. Ek is vir 31 jaar in die retail en vir 21 jaar is ek 'n bestuurder van Pick n Pay en Food Lovers Market. En een môre praat die Here met my. En hy roep my. En ek luister. En ek spring op en ek sê, "Ah, ah. Hoe kan ek hier klaarmaak met werk? En wat se werk nou gaan doen?" Pastoor. En ek lê en ek kyk die vrou en ek sê, "Ah, ah." Die stem sê, "Jy moet klaarmaak. Ek wil jou gebruik. Maak klaar." Ek sê, "Here, as dit U is, soek ek vier bevestigings. Ek kan nie my werk los nie. Ek het vrou en kinders. Ek het 'n kar. Ek sit in 'n kantoor. Leier, nie hoe lekker is dit in 'n kantoor. Jy druk knop en sê, 'Bring 'n cappuccino aan.' As ek klop jy weer so 'n bietjie aan die venster af voor, as jy, ek soek sushi vir lunch, man. Huh? En as die hoe is hy, maar dan sê ek, bak af my 'n chop, ja, in die winkel se rag, dit was 'n paas, man. Huh? Liewe lekker, pastoor. Het nie stres en probleme nie. Niks. Klim in my Grand Jetta aan en ek toer net waar ek wil en ek was net hy ou. En ek verdien so 25.000 rand 'n maand. Ek voel lekker, man. Yes. Ek stres, ja. Niks. Dis aan die brand. Halleluja. Ons is hier om te sê moenie moed opgee nie. En as ek nou 'n bonus gekry het en ek kyk so en dan sê ek, dankie vir die 60.000 rand, my baas. Ja, dat is baie geld, mense. 60.000 rand. En as ek next jaar 40 gekry het, dan struikel ek ook nog. Zeg ek, nee man, ek het nog harder gewerkt hier, ook nog aan 40. Jo, pastoor, nee man. Kan die man kan nie so aangaan, die pastor Carlo. Ons is hier om vir jou te sê, moenie moed opgee nie. Maar toe die Here my roep, moet ek alles prys gee. Jong man, alles prys gee. Kar, vriende, familie, man, pa, alles. Vir 6 maande weg van my vrou af. Lê daai kant, sy lê die kant, dat sy later vra, "Kry jy nie meer lus van my nie, papa?" Huh? Ek is hier om vir iemand vanaand te sê, moenie moed opgee. Al gaan het hoe. En vir die laaste 5 jaar, pastoor, staan ek vandag Oh, Jesus. lekker spekvet, Glory. rond. Maar die Here wat vir my gesê het, gee prys. Gee alles prys. Het my dubbel geseën van waar ek vandag is met my vrou en my kinders. Wanneer ek uitgaan, pastoor, dan word ek ingeboek. Maar toe ek gewerk het, het ek nie geld gesien nie. Yes. My God. Ek word ingeboek by die beste hotelle, restaurante, bed and breakfast en die Here wat ek dien, hy is hy ou. As jy nie die Here ken in sy opstanding krag nie, sorry vir jou. Sorry vir jou. Daar staan 'n kar daar by pastoor se huis wat ek verniet gekry het, ek en my vrou en my kinders. 2 maande terug. 2 derde maand nou, ja. Ons is hier om vir jou te sê, moenie moed opgee nie. Dieselfde Here wat vir my en my familie gedra het en nog steeds evangelis, is nog altyd dieselfde God wat vir u ook kan dra. Laas naweek gaan ek weg en ek gaan weg en ek het al 50 rand in my sak vir 'n naweek saam met 17 man. Leier. En ek gaan werk vir die Here en ek kom terug met R3000. My God. Wie wil nou nog die Here los? Hallelujah. Huh? Wie wil nou nog die Here los? Bly by die Here. Amen. Die wat nie by die Here is, die kom na Jesus. Dis baie lekker. Hallelujah. Vra vir my. Amen. Dis lekker. Ek staan hier met skoene tot op my das verniet, niks gekoop nie. Ek breek, pastoor. Maar ek dien 'n lewendige God. Want ek is hier, die Bybel sê 'n ware getuie. Red 'n lewe man. Wat die Here vir my gedoen het, as hy in staat u te doen. Amen. Hy is in staat om vir u die deure oop te maak. Hy is in staat om die finansies vir u oop te maak. Die Here is in staat om die bankrekening vol te maak. Die Here is in staat vanaand dat die mense sal sien en vra, waar het sy reg gekom? Hoe het dinge gebeur in haar lewe? Wat het gebeur dat het vandag met haar so gaan? Die Here sal vanaand 'n ommekeer in jou lewe bring. Wat hy vir my